Baie welkom in die getuienis. Ons het vandag die prachtige Arinda Botha wat vandag by ons kuier en sy het 'n baie dringende boodskap wat sy met julle wil deel vandag. Het julle al die vraag gehad, wat is die verskil tussen versoening en vergifnis? Wel, Arinda het 'n ervaring in haar lewe gehad waar sy in die doderyk was as gevolg van onvergifnis, maar sy gaan julle vandag vertel wat die waarheid is. Arinda, baie dankie vir jou gehoorsaamheid en jou bereidwilligheid om hierdie belangrike boodskap met die wêreld te deel. Dankie, Anita. Ek weet baie keer dink mense, hulle het hierdie konsep van as ek goed doen in mense se lewe, as ek gee en ek doen goed, dat goeie dade my in die hemel in gaan bring. Kan jy vandag daarmee saamstem? Nee, ek kan nie, want ek het gedink die goeie dinge wat ek doen in my lewe sal werk soos 'n weegskaal. So as ek genoeg goed doen, kan ek 'n bietjie sleg ook doen en dit sal inweeg. Ek het nie in aanmerking geneem dat al die reëls wat in die skrif is, is op elke een van ons van toepassing nie. So jy kan nie, soos die Engelse sê, cherry pick en besluit wat is vir jou belangrik nie. Jy moet hou by dit wat die woord sê. En die woord sê dat as ons nie vergewe nie, dan gaan ons nie vergewe word nie. Dis waar. So ek het gedink as ek 'n klomp goeie goed doen, dan kan ek daai een reël van Vader sal hy vir my verskoon. So ek kan nie met dit saamstem nie. Ja. En so het jy het 'n besigheid gehad wat jy begin het en dit het goed gelyk, maar op die ou end het dit nie so goed geëindig nie. En as gevolg van omdat jy jou besigheid verloor het, het jy met baie onvergifnis en kwaad gevoelens teenoor die mense gesit wat die verkeerde besluite gemaak het. Ja. Maar jy het besluit om te vergewe. Maar hoe het jy hulle vergewe? Johanita, dit is eintlik 'n baie lang getuienis, maar ek sal probeer om dit in 'n neutedop te doen. Ek het altyd gedink dat daar geen verskil is tussen versoening en vergifnis nie. En Vader het vir my gewys, daar's 'n baie baie groot verskil. Inteendeel, hy het vir my daarop gewys dat om te vergewe is eintlik maklik. Dis die eerste treukie, dis die eerste stapie en ons spreek dit dikwels uit dat vergifnis baie moeilik is, maar dis 'n kognitiewe besluit wat jy moet neem. Maar om te versoen is moeiliker en daar's 'n groot verskil tussen die twee. Ja, vertel vir 'n bietjie vir ons, wat is die verskil tussen vergifnis en versoening? Vergifnis is wanneer jy iemand vergewe en jy's bereid om 'n pad met die persoon te stap, maar jy onthou altyd en jy hou dit altyd teen daai persoon. En daar, wanneer jy aan die situasie dink, dan vlam daar iets in jou op wat negatief is. Maar versoening is wanneer jy die persoon so vergeef dat jy liefde daarbij bring en dat jy ongeag van wat die persoon gedoen het aan jou, dat jy die keuse maak om liefde te laat, soos die Engelse ook sê, overrule. Dis waar. Ja, die judgment overrule. So sonder sonder liefde beteken vergifnis eintlik niks. En toe jy nou die mense vergewe het, het jy nie versoen nie, maar jy het net vergewe. Ja, maar ek het dit nog steeds uitgespreek dat ek wil hulle moet gestraf word. Okay, vertel vir ons 'n bietjie daarvan. Goed, ek het toe dinge nou 'n bietjie skeefloop met die besigheid. Mens bou mos aan iets en dan dink jy, as jou kapitaal sterk is, dan is alles reg in die lewe. So, ons het baie hard gewerk aan ons, ek noem dit ons nimmerotoringie, en om vir onsself 'n naam te probeer maak. En ek dink, grotendeels het Vader dit toegelaat om, jy weet dat dit van ons al weggeneem word, en ek is so dankbaar vandag daaroor, ek het geen verwyte teenoor niemand nie, want dit het my gedwing om op 'n plek te kom waar ek, nie net die mense van die besigheid nie, maar al die dinge wat in die verlede gebeur het, alles ook om dit ook, om myself te konfronteer daarmee, dat ek hulle ook moet vergewe. En so het die Here vir jou gewys, 'n vriendinnetjie het na jou toe gekom en gesê, jy moet vergewe, en jy het 'n lys gaan maak, en jy het gesien hoeveel, jy het eintlik geskrik toe jy sien, hoeveel mense jy moet vergewe, want ek jy vergeet van hierdie dinge wat in jou lewe gebeur, jy sit dit in 'n boksie, en jy steek dit weg, om jou, want jy beskerm jouself eintlik maar so is dit nog steeds in jou
onderbewustzijn van hierdie seer wat mens aan jou gedoen het, en dan is die Here dit vir jou uitbring en in die lig inbring, dan is een mens eindelijk geskok om te sien hoeveel daar wat is wat jy moet vergewe. Ja, Janita, weet jy, ek het 32 mense gehad en ek was rarig geskok om dit te sien. En ek het vir vader gevra, wat moet ek daarmee doen? En wel, ons het nou die wonderlike tegnologie van die selfone, so hy het op my hart gelê, ek moet die 15 wat weet ek is vir hulle kwaad, moet ek aan elkeen een standaard boodskap stuur, maar ek moes daarin sê, dat hulle, of vir hulle vrou, hulle moet my asseblief vergewe vir die dinge wat ek aan hulle gedoen het, terwyl ek so eintlik hardvochtig teenoor hulle was. En die ander 17 wat oorgebly het, het ek net met hom reg gemaak. Ek het nie hulle gekontak nie, want die probleem is, ons is allemaal so selfregverdigend, en ek glo dit sou 'n probleem veroorsaak het, in terme daarvan, dat as mense wat nie eers weet ek is vir hulle kwaad nie, dan hoor ek is vir hulle kwaad, dan bring dit weer nuwe probleme. Dis waar, so ek het toe die 15 het ek gekontak, maar ek het regtig gehoop, en ek was baie omgekrap met vader, dat ek vir hulle moes vergifnis vra, vir my aandeel, want ons allemaal het een aandeel in wat ook al gebeur, of jy nou uit reaksie uit optree, of uit jaloesie, of wat ook al, om selfsug, en, maar ek het toe, ek het dit gedoen, ek het van die boodskappe gestuur, en ek het werkelijk geglo, dat hulle sou terugkom na my toe, en ook vergifnis vra, maar net een persoon het teruggekom, en eindelijk vir my gesê, sy is so gelukkig daaroor, dat ek uiteindelijk achterkom hoe sleg ek is, en toe is ek kwaad, en toe voel ek, ek gaan nou soos David, vir vader sê, sien u, ek het nou vergewe, so ek wil nou die seëninge van u hê, maar ek wil hê, met die vyande van my vasvat. En genadiglik het hy toe, so 4 maande later, het ek baie siek geword, en ek weet, dit moes so gebeur, dit was nie toevallig wat dit gebeur het. Ja, en dit is wat ek nou graag ook wil hê, jy moet deel met die kykers, want toe jy op jou siekbed lê in die hospitaal, jy het nou die mense vergewe, maar toch voel jy, maar jy weet, jy het hulle vergewe, maar ek wou hier dan met vraag wees, maar Jesus kom verskyn aan jou, en hy geef vir jou, jy het eers nie geweet as Jesus nie. Ek het gedink ek hallucineer. Ja, en toe jy nou besef het wie Jesus was, het hy vir jou 3 belangrike woorde gegee, maar vertel vir ons jou ervaring, hoe jy hom gesien het, en wat sy woorde, die belangrike woorde wat hy vir jou gegee het. Janita, dit was die wonderlikste oomblik van my lewe. Hy het langs my bed gesit en hy het na my gekyk asof hy, soos wanneer jy na jou kind sal kyk as jou kind gebore word, en met so 'n opgewondenheid en 'n verwagting, sy oë het so gestraal om my te sien, en ek het heeltyd vir myself gesê, sy medikasie wat dit doen, ek is besig om te hallucineer, want ek het nie geglo in visioene, of dat jy kan droom of so aan nie, daai ervaring, ach, ek kan ure praat net oor daai paar minute wat hy langs my bed gesit het, en hy sê toe vir my dat ek was in geweldige pyn, en hy sê toe vir my 3 goed, hy sê toe, my pyn gaan nog baie erger word, maar ek sal nie dat hy aan jou siel raak nie, ek het geweet, dis natuurlijk die vyand, en hy het vir my gesê, maar jy moet versoen, en onmiddellik toe hy die woord versoen gebruik, toe besef ek, hier is iets anders aan die gang, ek hallucineer nie, want ek praat nooit van versoening nie, want versoening en vergifnis is vir my synoniem gewees. En, hy het so liefdevol gekyk na my, maar my pyn was so geweldig intens, dat ek my oë weer gesluit het, maar ek het die hele tyd die woord, jy moet versoen, bly, hoor echo in my gees. En, wat hy ook, terwyl hy vir my gekyk het, het hy heel tyd vir my goed gesê in my gees, oor hoe mooi ek is, en hoe lekker ek voel my ryk, en ek onthou het ek gedink, dat ek kan nie mooi lyk nie, en ek kan nie lekker ryk vir al nie, want ek het vir ure gebraak. So hy het gekies
om net die mooiste en die beste in my raak te sien. En dit het my so aangeraak en ek onthou op een stadium het ek gedink, ek wil net kyk as ek sy hand en sy arm kan sien, dan sal ek weet ek hallucineer nie. Maar ek kon nie, ek kon net so een stikkie van sy arm sien, want hy het so langs my bed gesit en die kleed wat so teruggevou was. En ek dink toe by myself, ek wonder of die kleed om nie laat juk nie. En hy antwoord my, hy sê vir my, nee, dit krap my nie. En ek besef toe, maar dit moet, ek kan nie hallucineer nie, want hy gebruik nie my woorde nie. Hy gebruik sy eie woorde en hy leed het heel tyd in my gees, dit wat hy vir my sê. En hy hoor jou gedagtes. Hy hoor my, hy weet alles, ek is heeltemal deursigtig vir hom. Sy gesig, ek het probeer dink aan toe ek klein was in die sonnaskoolboekies en so aan die prentjies wat ons altyd gesien het, nee, probeer identificeer daarmee, want ek wou die hele tyd myself oortuig, ek hallucineer net. Ek kon nie een van die prentjies plaas by die gesig wat ek sien nie. Die sterk voorkop en die perfekte neus en die sterk wangbene, die sterk oogbanke, die mooi groot bruin oë en dan sy baard wat net lang genoeg is, so dat jy daarin kan vat. En dan die halslijn, sy nek kon ek sien, en dan die hals van sy kleed, wat so olijfgroen was dit gewees. Fantasties. Jy het herinner, dit is fantasties. My lyf is vol hoendervleis, as jy my vertel hoe Jesus, hoe jy hom gesien het. Ek wil vir julle kykers sê, dat Arinda het so baie in detail vertel, hoe sy Jesus ervaar het, en hoe sy hom gesien het, toe sy op haar siekbed gelê het, en daar het nog baie meer dinge gebeur. As julle na haar gevolle getuienis wil luister, wat regtig omtrent seker so 2 ure lang is, sy het 'n voice note op ons webtuiste onder ons blog, dit sal nou op die skerm verskyn, as julle meer wil gaan luister na haar volle getuienis, as julle welkom om te gaan kyk daar op ons webtuiste, dan gaan julle regtig hoor die detail daarvan, wat fantasties is, julle wil dit nie mis nie. Arinda, ek wil vir jou vra, jy was nou op hierdie siekbed gewees, en Jesus het vir jou duidelik gesê, jy gaan baie pyn deurgaan, maar hy mag nie jou siel kry nie. Jy het nie besef wat Jesus eintlik daar vir jou gesê het nie. Jy het nie geweet wat vir jou voor lê nie. En so het jy baie erger geraak. Jou siekte het vererger dat jy op die ou end in die hospitaal geëindig het en jy het reuke begin ruik van mense. Vertel vir ons daarvan. Weet jy, ek wil net vir jou sê vir die kykers, ek bid altyd. Toe Arinda dit vir my sê, ek het so opgewonde geraak. Ek het altyd gebid en gesê, Here, die reuk wat ek afgee in hierdie wêreld, dat dit so 'n aangename reuk sal wees vir u teenwoordigheid. En toe Arinda vir my vertel van die reuke wat sy ruik, toe besef ek, Here, maar dan moet dit waar wees. Joanita, dit is vir my een van die hoogtepunte van my getuienis. Ek het in hierdie hospitaalbed gelê en ek kon glad nie meer sien nie, ek kon nie my hande oplig of niks, ek is heeltemal verlam. Toe begin ek agterkom dat ek hoor geen klanke nie, maar ek ruik mense beweeg. Ek ruik hulle inkom en dan sal die suster byvoorbeeld skielik langs my praat, maar ek het al begin ruik toe sy instap reeds in die vertrek in. En ek kon die persoon wat reg oorkant my lê, kon ek ruik, en die ander 2 vrouens wat aan my regterkant gelê het, kon ek ook ruik. Ek kon ruik wie's gered, want almal wat gered was, het hierdie lieflike geur afgegee van blomme. Ek het die hele tyd hierdie vars stysoft blomme reuk het ek heel tyd geruik, en dan was daar ander mense wat by die bed kom staan het, wat geruik het soos ontbindende lyke. Ek dink baie daaroor toe ek 'n kind was en ek het in die veld geloop. Wanneer die wind waai en daar's 'n dier dood in die veld, daai verskriklike stank. Maar een van die tannetjies wat saam met my in die vertrek was, sy het hierdie lieflike geur so bly afgee, en die 2 tannies het begin bid vir my, en hoe meer hulle bid, hoe meer het ek pannekoeke geruik. Cinnamon! Ja, ek ruik cinnamon, en ek kon nie verstaan waar kom het vandaan nie. En toe lang nadat ek gesond geword het, het ek
Hooglied 4 vers 14 gelees, waarin Jesus verduidelik dat sy bruid ryk soos kalmoes en kaneel en blommegeure. En toe ek lees kaneel, toe besef ek onmiddellik, maar daai pannekoeke wat ek geruik het, was sy bruid. So ons sky fisies, ek het gedink is altyd, dit is net 'n metafoor, maar hy sê ook mos vir ons in Korintië, soos wat jy nou terecht sê, dat ons 'n lieflike geur moet versprei, en dan praat hy ook, en ek dink dis 2 Korintiërs 2, praat hy van, dat die wat dood is, die wat nie gered is nie, ruik soos die dood. Hulle versprei 'n reuk van dood. En toe het die vrou wat reg oorkant my lê, het ek geruik. Dit was die slegste reuk van almal wat in en uit beweeg het. En ek vra vir Vader, wat is hierdie? Wat ruik ek? Want ek word so na dat ek konvulsies kry en wil braak. En het is asof het heeltyd in my neus is. En my man kom by die deur in, maar dit is die meisie wat net reg oorkant my lê. En my man kom by die deur in, maar ek hoor nie die voetstappe nie. Ek ruik net, hier is my man. En die volgende oomblik ruik dit vir my asof 'n wolk, daai stankreuk van daai vrou af, in die lug opgaan. En die reuk van my man, 'n stankreuk van my man, wat hy afgee, gaan in die lug in en dit daai mengsel, so gebroedsel van hierdie reuke, kom by mekaar, maar dit is onuithoudbaar, en ek vra vir Vader, wat is dit wat ek ruik? En hy antwoord my in Engels, hy sê vir my, dis lust. Wow. En ewe skielik gaan dit deur by my oop, jy weet, ek kry die openbaring dat, jy weet, die woord sê mos in die Ou Testament, as jy egbreek gepleeg het, jy weet, dan is dit 'n groot sonde. Maar in die Nuwe Testament, ek dink Matteus 5, hier by vers 17 en aan, vertel hy vir ons dat as 'n man net begeer, net die gedagte het, dan het hy al daai sonde gedoen. So, dit was vir my baie moeilik om dit te verwerk, maar die ergste vir my om te moes verwerk op daai stadium was dat Vader openbaar toe aan my dat die erge reuk wat ek eintlik ruik is ek self, want ek self het ook last. Omdat ons deure oopgemaak het in die verlede vir last. So jy dink dis 'n klein dingetjie, as jy net ietsie op die televisie kyk of wat ook al, nou is ek baie ernstig daaroor. As ek enigszins sien iets gaan in 'n sekere rigting, dan draai ek my kop onmiddellik weg, want ek sal nie weet toelaat dat die poorte van my ore en my oë, dat daai demoon toegang het tot my lewe nie. Absoluut, absoluut. En so ervaar jy jouself in Sheol. Dink jy, as gevolg van jou onvergifnis, dat jy jouself in Sheol bevind het, maar wat is Sheol hel? Man, wat ek ervaar het, Joanita, is dat die meeste mense glo dat hel en Sheol presies dieselfde plek is. Maar as jy na die skrif kyk, dan sal jy lees in Psalm 9 vers 17, praat hy van Sheol en hy sê dat Sheol is vir die wicked. Dis vir die slegte ouens, en hy sê selfs, die nasies wat hom verwerp, en die nasies wat kies om hom nie te ken nie, dis waarheen hulle sal gaan. En dan praat hy ook, as jy Jona 2 vers 2 sê, Jona dat hy uitgeroep het, vanuit Sheol, en Vader het sy gebede gehoor. So, hy was nie hel toe nie, hy was af onder die aarde in, Sheol toe hy gesterf het. En, dan praat hy ook in Numeri 16, praat hy van Kora, toe Kora opgestaan het teen Moses en Aaron en hulle self wou verhef het om die volk te lei, toe het die aarde oop geskeur en hulle het lewendig neergedaal, hulle en hulle kinders, na Sheol toe. So dis na 'n plek diep onder in die aarde. En dit is presies wat ek ervaar het, toe ek op hierdie, dit was 'n sondag namiddag, na 'n lang aanloop van siekte, het ek toe in 'n koma gegaan, en
ek het op my rug gelê die een oomblik en die volgende oomblik het ek wakker geword in Sheol, maar dit was met 'n blink of 'n aai. Dit was rarig. Ek het my oë oop toegemaak terwyl ek op my rug lê en die volgende oomblik toe voel ek lê in Sheol op my maag en ek is heeltemal naak. Ek is heeltemal kaal. Ek selfs oor belletjies, daar niks aan nie. Jy. En dit is soos die woord sê, soos wat jy inkom, so sal jy uitgaan. En ek het ervaar ek is in hierdie diep put en dit is pik donker, daar is nie 'n druppel lig nie, en ek ruik die grond, en ek weet, ek is in die bewustheid, dat ek diep onder in die aarde is, en onmiddellik, my eerste gedagte was, dat my pa en my man, het my so lief, hulle sal my hier kom haal, maar Job sê, die persoon wat Sheol toe gaan, kan nie weer daar uitkom nie, en ek het besef, niemand kan my hier kom haal nie, niemand kan my kry nie, en die ervaring wat ek daar gehad het, Johanita, was baie skrikwekkend, want ek het rarig gedink, ek was nie 'n perfekte Christen nie, maar ek het toch geglo dat ek gered was, en dit was vir my geweldige ontnugtering, en vooral omdat ek so selfregverdigend was, ek het gedink, dis die ander persoon wat hy moet leed, dit is nie ek nie. Want ek is die goeie een. Ja, hulle die daad gepleeg, jy is die een wat die daad gepleeg het nou. Maar ek het baie foute gehad, wat ek nie wou hoor nie, wat ek blind voor was, en dit het veroorsaak dat ek in Sheol beland het. En ewe skielik, toe ek opkyk, en ek het begin, ek wou rondkyk om te sien, hoe kan ek hier uitkom? En toe sien ek, omtrent so 10-15 meter van my af, staan 'n figuur, wat precies dieselfde figuur was, wat by my bed gesit het, 'n paar dae van tevore. En toe besef ek, dit was verseker nie hallucinasie nie. Dit was verseker, soos het ek om nou noem, Yeshua, en ander ouens noem om Jesus, dit was hy vir wie ek gesien het. En ek het begin uitroep na hom, want ek het 'n konnektasie begin maak, tussen die klanke wat ek gehoor het, wat om my was. Elke keer is hy het begin wegstap van my af, en elke keer, maar dit was die mooiste gezicht, dit was, hy het gestaan, en hy het, dit is soos 'n lig wat uit hom uitgeskyn het, die mooiste wat ek nou nog gesien het. En net waar hy was, was lig, waar ek gelê het, was het pik donker. Ek onthou dat ek probeer kruip het, maar ek kon nie beweeg nie, dit het vir my gevoel of ek bevrore was, en die pyn wat ek ervaar het, binne in my liggaam was, dis onbeskryflik. Ek het dikwels dink ek daaroor dat eintlik behoort jy nie te kan leef nie, en toch het ek daar gelê met 'n liggaam, en my liggaam binne het gevoel of hy bevrore is, so as jy jou hand jy weet iets baie koud vasthou, daai pyn het ek binne in ervaar, maar my vel buite op het gevoel of ek toegepak is met kole en ek brand, en ek was honger en dors en het verwerp en alleen gevoel alles gelyk, maar ek het besef, as ek nie nou 'n plan maak en uitroep na hierdie man, hierdie Yeshua, dis net hy wat my kan uithaal, dis net hy wat my kan help, en ek het begin smeek en hom bly roep, en ek het hom toe die vraag gevra, hoekom lê ek hier, en nie my vyande nie, en toe wys hy vir my, soos op 'n TV-skerm, wys hy vir my 6 mense se gesigte, en hy sê vir my, jy is hier, omdat jy nie wou versoen het, met hierdie, hy noem dit toe 7 mense, maar hy wys my 6 mense, en ek besef toe, ek kan nie met hom stry nie, ek moet nou net commit, ek sê toe maar, asseblief, wil hy my nie net nog 'n kans gee nie, net nog een laaste kans, ek sal vergewe, en ek sal versoen, want hy lê toe op my hart, ek is 'n vals profeet, omdat ek my kinders verkeerd lei, daar het ek besef, dat elkeen van ons, wat kinders het, is in ons eie hoedanigheid profeet, omdat ons kinders moet lei, en hy sê toe vir my ook, dat dit help nie my kinders, ek spreek vir hulle, ek sê vir hulle dinge, maar ek doe nie die regte ding nie. So die begeerte in my hart het gegroei, dat ek wil nie hulle met die beland nie, en toe ek hom begin smeek vir 1 uur, dat hy my 1 uur moet terugbring, so dat ek dit kan kom regmaak, en ten minste vir hulle op die regte pad kan kry. Ja, en Arinda, so is die Here se genade vir jou so groot gewees, dat hy jou daar, toe hy weg, die oomblik toe hy weggaan,
toe besef jy, hy is weg, en jy sien hierdie demone na jou toe aankom, en jy besef, maar dit is klaar, dit is voorbij, en in die oogwink, ruk hy jou daar uit, en jy sien vir Jesus in die hemel, en hy geef vir jou, een tweede kans, en dis kom jy vandag hier is, en dis kom jy vandag vir die wereld kan vertel, wat die waarheid is, en die woord, ek wil het so graag met allemaal deel, die woord sê, in Hosea 4 vers 6, sê hy, my volk gaan ten gronde, weens een gebrek aan kennis, omdat jy my kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. En ons wil nie vandag hê, hierdie is kennis wat jylle vandag kry van Arinda af, dis een belangrike boodskap wat sy met jylle deel. En Arinda, mense luister na hierdie boodskap, en ons wil nie hê, hulle moet verlore gaan nie. En ons wil graag hê, as daar enige iemand is, wat met onvergifnis in hulle hart sit, wil jy nie die uitnodiging maak, en net vir hulle hierdie boodskap, hierdie uit, jy weet, hulle kreet, wat hulle uitroepeer, help my, laat ek vergewe, maak my vry, dat ek nie in Sheol moet land op die ou end, wanneer my lewe op die einde kom nie, wil jy nie vir die mense bid, en net vir hulle een kans gee, om hulle harte vir Jesus te gee nie. Abba Vader, ek eer en loof en prijs u vandag, vir u goedheid en u grootheid en u genade, en dat u genade die judgment overrule. Ek eer u daarvoor, ek eer u vandag, vir elke mens wat hierdie boodskap al in die verlede gehoor het, uit my mond of uit iemand anders mond, en wat die keuse gemaakt het om te draai en u te volg. Abba, maar ek smeek u vandag. Vir elke siel daar buiten, Abba, ek weet dat u ons so lief het, Yeshua, dat u gehang het aan die folterpaal, vir elke een van ons, en dat elke een van ons vandag weer een kans kry op net om u aan te neem. Ek roep u naam uit, Vader, asseblief ek vra vir u dat u die krag sal gee deur u lieflike gees, u lieflike roag, vir mense wat so graag wil, maar wat allerhande leens van die vijand vat. Ek bind vandag elke leen wat uitgespreek is oor enige iemand en wat vergifnis en versoening wil doen vir hulle eie te doen. Abba, ek bid dat u gees vandag sal oortuig en ek spreek dit uit oor elke luisteraar en oral waar hierdie woord uitgaan. Abba, dat u die een is wat die krag sal gee, dat u die een is wat die verandering sal bring en dat die leen van die vijand stikkend gekap sal word deur die waarheid van u woord, Abba, wat ons weet, niemand kan die bijvoeg nie, niemand kan die rit wegvat nie. Wat geskryf is, is geskryf. Ek eer u vir u goedheid, dat u altyd met 'n oop hand, enige iemand wat wil omdraai, soos die verlore seun, daai prodigal son, ek roep daai prodigal sons in vandag, Vader, vra vir elkeen wat bestem is om gered te word, dat u gees sal vloei oor hulle gedagtes, en dat hulle oortuig sal word van sonde, geregtigheid en oordeel, en dat hulle nie in die comfort zone sal bly, my koning, dat hulle eintlik okay is nie, Vader, maar dat hulle die moed en die krag en die bravade sal hê om op hulle knie te val voor u en te bely vandag. Ek weet dat u die krag kan gee, dat dit kan gebeur, Vader, maar ek bid dat u help dat dit ten volle, dit wat u begin het, dat dit ten volle deurgevoer sal word en dat geen verwarring, Vader, wat die vijand bring, of klippe wat hy in die pad val, dat het sal seevier nie, maar net dat die woord sal bly staan. Amen. Amen. Arinda, wat so motiverende woord het jy vir die kykers vandag? My motiverende woord is dit, dat ek het besef, dat in Petrus staan daar geskrywe, dat die enigste een, wat die sleutels kon gaan haal van die dood, was Yeshua, Jesus, ons Messias, en jy kan, dit was baie swaar vir my, om die kognitiewe besluit te neem, maar jy kan deur die krag van Vader, kan jy dit reg kry, maak nie saak of dit jou ma, of jou pa, of broer, of selfs 'n vreemdeling is, waarvoor jy haat koester in jou hart nie, jy kan dit reg maak, moenie uitstel en dink jy gaan soos het ek gedink het, daar sal nog 'n kans wees, daar gaan nog 'n geleentheid wees nie, doen het vandag en jy gaan verras wees oor die resultaat wat uit dit uitkom, en as mense nie reageer soos wat jy verwag het hulle moet nie,
Moet nie dat dit vir jou dikteer of jy misluk het en of jy sukses behaal het nie. Abba sal met elkeen op sy eie tyd werk. Rinda, baie dankie vir jou bereidwilligheid om jou getuienis te kon deel en hierdie dringendheid wat ons op die mense se harte kan lê dat daar is nog kans om reg te maak terwyl hulle hier nog asem het. Dis waar. Ek wil vir julle sê baie dankie dat julle na hierdie getuienis geluister het en as julle van hierdie boodskap gehou het en julle weet, iemand het nodig om hierdie boodskap te hoor, stuur dit aan, want die woord van die Here sê, deur ons getuienisse het ons die vyand oorwin, so stuur hierdie boodskap aan, iemand het net nodig om te weet dat hulle kan ook vry wees en hulle kan ook die ewige lewe hê. Maar ons gaan julle nou groet tot die volgende keer. Shalom. Elohei Israel, oh, min ha'olam v'ad ha'olam. Baruch Yahweh, Elohei Israel, min ha'olam v'ad ha'olam. V'amar kol ha'am, amen, v'amar kol ha'am, amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Baruch Yahweh, Elohei Israel, oh, min ha'olam v'ad ha'olam. Baruch Yahweh, Elohei Israel, oh, min ha'olam v'ad ha'olam. V'amar